Ek lees vandag Matteus 5 vers 21 tot 43 uit die 2020 vertaling. Nadat Jezus weer met die boot naar die oorkant toe gevaar het, het een groot skare om hom saam gedrom, waar hy langs die see was. Een van die leiers van die sinagoge, met die naam Jairus, kom toe daar aan. En toe hy hom sien, val hy voor sy voete neer en smeek hom ernstig. My dogtertjie lê op sterwe. Kom lê u hande op haar, sodat sy gesond kan word en leef. Jezus het saam met hom vertrek. Een groot skare het hom gevolg en teen hom gedruk. Daar was een vrou wat al 12 jaar lang aan bloedvloeiing gelei het. Sy het erg gelei onder baie dokters en sy het al haar besittings daaraan bestee. Sy het echter geen baat daarby gevind nie. Dit het eerder slechter met haar gegaan. En toe sy van Jezus hoor, het sy in die skare van achteraf gekom en aan sy boekleed geraak. Want sy het gesê, as ek maar net aan sy boekleed kan raak, sal ek gesond word. Die oorsaak van haar bloeding het toe dadelijk opgehou, en sy het dit aan haar lichaam gevoel, dat sy van haar kwaal genees is. Jezus het onmiddellik achtergekom, dat krag uit hom uitgegaan het. Hy het in die skare omgedraai en gevra, wie het aan my boekleed geraak? Maar sy disciples het vir hom gesê, U sien dat die skare van alle kante af teen u druk, en toch vra u, wie het aan my geraak? Hy het om hom bly rondkyk, om die een te sien wat het gedoen het. Toe die vrou besef wat met haar gebeur het, het sy bewend van vrees voor hom kom neerval, en hom die volle waarheid vertel. Hy sê toe vir haar, Dogter, jou geloof het jou gered. Gaan in vrede, en wees genees van jou kwaal. Terwyl hy nog praat, kom daar mense van die leier van die sinagoge se huis af en sê, die dogter het gesterf, waarom val u die leermeester nog lastig? Jesus het echter in die verbygaan gehoor toe die berig oorgedra word, en hy sê toe vir die leier van die sinagoge, moenie ontsteld wees nie, glo net. En hy het niemand toegelaat om met hom saam te gaan, behalwe Petrus, Jakobus, en Johannes, die broer van Jakobus. Toe hulle by die leier van die sinagoge se huis kom, sien hy 'n geroesemoes en mense wat huil en erg weeklaag. Hy gaan toe in en vra vir hulle, waarom gaan julle so te kere en huil julle? Die kindjie het nie gesterf nie, maar slaap net. Hulle het hom echter uitgelag. Maar nadat hy allemaal uitgejaag het, het hy die vader en die, van die kindjie, haar moeder en die wat by hom was, saamgeneem en ingegaan na waar die kindjie was. Hy neem toe die kindjie sy hand en sê vir haar, Talita kum, wat, as het vertaal word, beteken, dogtertjie, ek sê vir jou, staan op. Dadelijk het die dogtertjie opgestaan en begin loop. Sy was 12 jaar oud. Hulle was stom van verbasing. Hy het hulle streng opdrag gegee dat niemand dit moes weet nie, en gesê dat hulle vir haar iets te eten moes gee. Ek vraag jou vandag om in hierdie boodskap wat ons gaan oordink, ons te probeer terugplaas in die leefwereld van die mense in Israel, rondom die Middellandse See in plus minus die jaar 35. En dit mag dalk moeiliker wees as wat ons dink, want het is baie ver van ons af, baie anders omstandighede. So hierdie mense wat daar woon is baie divers, daar is Jode, dat is in die Joodse groep, mense wat een baie sterk geloofstraditie het, hulle glo in die een levende God, hulle het geen ruimte vir ander godsdienste nie, vir hulle is alle ander volkere en godsdienste heidens, hulle sukkel om selfs te meng met hierdie mense, want hulle beskou hulle self as rein en al die ander mense is onrein. Dan is daar ook die ander volke, wat hulle eie unieke godsdienste beoefen het. Die Jode sou dit doodgewoon beskou het as afgodediens, want elke ander god as Yahweh, die god van Israel, is vals en moet daarom 'n afgod wees. Nou, hoewel die Jode bewus was dat daar in die Ou Testament die Messias beloof is, was hulle baie skepties toe Jesus sê, hy is die Messias. Miskien sou dit ook vir ons moeilik gewees het, want as ek op 'n klein dorpie groot word, en een van die seuns daar in my klas kom later en hy sê, ek is die Messias, sal ek ook dink, nee, regtig, ek ken jou daarom al lank al, hierdie is net te goed om waar te wees.
Maar aan die ander kant, hulle kon hom ook nie ignoreer nie. Want sy optrede, sy dade en sy woorde was uiters indrukwekkend. Of hulle het nou wou erken of nie, het Jesus hulle toch op een manier herinner aan God, deur sy dade en werke en praten. En mense het algaande meer en meer na hom gekom vir hulp. Markus wil sy lesers laat verstaan, dat Jesus graag tussen die mense wou kom, omdat hulle so graag wou oortuig, dat hy Emmanuel, God by ons, is. Kom ons denk, ons praat so'n bykie deur hierdie gedeelte wat ons gelees het, om te kyk, waar lê die klem in die verhale, wat is die kernboodskap, want ons baie dinge wat ons hier hoor. In hoofstuk 4, die vorige hoofstuk, het Jesus die storm stilgemaak, en toe alles weer kalm is in die boot, vraag hy toe specifiek vir sy disciples, waarom is julle bang? Het julle dan nie geloof nie? So het gee ons een aanduiding, dat het hier om geloof gaan. In hoofstuk 5, is Jesus nou weer terug in Capernaum, toe hy aan wal kom, is daar vinnig een groot menigte mense wat nader staan, en hier ontmoet ons vir Jairus, een van die raadslede van die synagoge. Hy kom kniel voor Jesus, as een gebaar van aanbidding en ondergeskiktheid. Hy kom smeek om sy siek dogtertjie gesond te kom maak. Hier sien ons hoe hy sy vertroue, sy geloof in Jesus uitdruk. Dan begin hulle nou stap, maar Jairus se verhaal word onderbreek toe daar 'n vrou in die skare aan Jesus raak. Die vrou beer deur die skare, sy kom van agter af, sy voel sy moet net aan sy boekleed raak. Sy 12 jaar lank aan bloedvloeiing gelei, die dokters kon haar nie help nie. En hierdie kroniese permanente aard van haar siekte het alle lewensvreugde uit haar getap. Want die bloedvloeiing het haar onrein gemaak en daarom kon sy nie as deel van die geloofsgemeenskap in die tempel van die Here ingaan en aanbid nie. Sy kon nie tussen mense wees nie, want as ander dalk in haar sou raak, sou hulle ook onrein wees. Maar het sy gedink, as sy net aan Jesus se klere kon raak, selfs nie dit, sal sy gesond word. So dit illustreer ook haar geloof in Jesus. Dan waag sy dit om in die openbaar te verskyn. Sy gaan verder, sy gaan loop tussen die skare, sy gaan nog verder, sy druk teen hulle, hulle druk teen haar. En dan denk sy miskien by haarself, hulle moet net nie uitvind wat hy aangaan nie, want dan gaan hulle my sekerlik doodmaak. Ek hoort nie hier nie, maar sy kry dit uiteindelik reg om aan Jesus te raak. En haar bloedvloeiing het opgedroog en sy het onmiddellik agtergekom dat sy genees was. Maar Jesus het dit ook agtergekom. En dan word sy eindelijk gedwing deur die omstandighede om haar story in die openbaar te vertel. Wat eindelijk vir haar een posisie van skaamte moet gee. Toch help Jesus haar nou meer as wat sy gevra het voor. Hy help haar op een lang termijn, op een holistische manier, om gesond te wees. Kom eens kyk net, een rabbi was nie veronderstel om in die openbaar met vrouwens te praat nie. Hy mag selfs nie eens met sy eie vrou gepraat het nie. Hier luister Jesus na haar en hy praat met haar en hy complimenteer haar en hy beloon haar deursettingsvermoe deur dit geloof te noem. Hy herstel die vrou sy posisie in die gemeenskap. So waar sy in die openbaar, as toe hy nou vertel en in skaamte voor die mense staan, help Jesus haar om weer met vrymoedigheid haar plek tussen die mense in te neem en die lewe in sy volheid te ervaar. So hy help haar holisties, nie net rondom die bloedvloeiing nie. Miskien sy ons selfs kon sê dat die eintlike genesing is dit wat Jesus nou vir haar gee. Hierdie volledige genesing om terug tussen die mense te wees. Dan word Jairus se verhaal nou voortgesit. Jesus was nog aan die praat met die vrou toe die mense daar aankom van Jairus se huis af. Hulle kon vertel dat sy dogtertjie reeds gesterf het. En daarom moet hy nou op, hy moet nie vir Jesus verder plan nie, want dit help natuurlijk nou nie meer nie, dis die denke. So, dit is interessant dat Jesus eintlik om nie steur aan die nuus nie, daarover praat nie, daarop reageer nie. Hy sê uitdruklik vir Jairus ook, hy moet om nie steur aan wat hy hoor nie, maar hy moet bly fokus op wat Jesus besig is om te doen. Die tekstvers sê, moet nie ontsteld wees nie, glo net. Hy moet aanhou glo, al lyk dit onmoontlik. Jesus
gaan nou met doelgerigtheid verder. Hy wil nou vinniger daar kom. So hy neem nou net 3 disippels saam met hom en dan sal hy op pad. By die huis aangekom, berisp hy almal omdat hulle ontsteld is en huil. Want in sy oor het die kind nie gesterf nie, maar slaap net. En toe hulle hom nou uitlag, wat weer beklemtoon, dit wys op hulle ongeloof, wie denk Jesus is hy, wat kan hy doen nou? Toe het hy allemaal uitgestuur en net die pa en die ma en sy disciples in die kamer van die kind toegelaat. Toe vat hy die kind sy hand en hy sê vir haar dogterkie, staan op. En sy het onmiddellik opgestaan en almal was verstom, stom van verbasing. Ons vind dit ook seker nie vreemd nie. Hoe moet die kernboodskap van hierdie verhaal, 2 stories, opgesom word? Ek gaan in 3 sinne probeer. Hierdie 2 mense, 1, soek met alles wat binnen hulle is, by Jesus hulp. Dis wat ons moet hoor vandag. Wat jy ook al ervaar, waardeur jy ook al worstel, God is reeds binnen in die omstandighede. Hy is daar na by jou. Soos jy eers om gevind het, soos die vrou wat in die skare gebeur het om by hom uit te kom om gevind het, so is God daar ook vir jou en vir my. Ons moet hom soek en ons sal hom vind. Die verhaal wil vir ons verseker dat God in ons donkerste tye na by ons is, as ons maar net soek. Ons moet die initiatief neem, hy wil as het ware sien hoe ernstig ons is om hom te kry. Tweede punt is, Jesus noem hierdie optrede van hulle geloof. So wat Jesus bedoel met geloof is, ek sien wat julle bereid is om te doen. Die klem in beide verhale van die vrou en die man is op hulle vertroue op Jesus en die groot moeite wat hulle doen om by hom uit te kom. Die kanse wat hulle neem, die risiko wat geneem word, omdat hulle glo, maar ek moet by Jesus uitkom. Die vrou was gedetermineerd. Sy moes aan Jesus raak, al mag sy dit nie gedoen het nie. Ja, Iris kom ook met hoop en verwagting, en selfs wanneer hy nou verlei word, versoek word, deur die boodskappers om moed op te gee, hou Jesus om aan die gang deur vir hom te sê, moenie in ongeloof verval nie, moenie ontsteld wees nie, bly glo. Ek en jy moet bly glo in alle omstandighede dat God ons kan help. En ons moet hom vra, ons moet hom soek, totdat ons 'n antwoord kry. Dink nie dat die verhale, die klem in hierdie verhale noodwendig is, dat ons altyd fysiese genesing sal kry, of dat aan al ons versoeke voldoen sal word nie. Maar het gaan daaroor dat herstel binnen ons moet begin, herstelde verhoudings met God, met ons medemens, daarin lê ons grootste geluk. En dis dan die derde ding, daarom laat hierdie verhale ons dink aan ware bekering. 'N ware bekering beteken 'n totale oorgawe aan God, sonder voorbehoude, want dis wat hierdie mense doen. Hulle kom na hom toe, en hulle erken hom as hulle God, en hulle voel hulle is ondergeskik aan hom, en hulle is afhanklik van hom. Ons kan nie 2 base dien nie, daarom kan ons nie soms vir Jesus volg, en soms ons eie kop nie. Ons moet Jesus alleen dien, as ons wil hoop op nuwe lewe. Wil jy nie vandag opnuut vir Jesus sê, jy gee oor aan hom, jy gee die volle gesag van jou lewe in sy hande oor nie. Hy mag besluit, hy mag jou help, hy moet jou lei. Dit is die begin van die ware herstel en die ware lewe.